Goeiemôre julle almal en welkom by nog 'n Sondagoggenddiens. Hier is ons saam met ons by Vader se Hart Digitale Kerk. Ek is net so opgewonde dat julle almal hier is, dat julle nog besig is om aan te teken en sommer terwyl julle so aanteken, maak seker julle like en julle share hierdie video oral waar jy kan, WhatsApp, Facebook, wherever, waar ook al jy kan share hierdie video sodat almal kan injoin en saam met ons kan deelneem in hierdie diens vandag. Is julle gereed? Weet julle dat God met ons is, dat hy met ons gaan ontmoet vandag? Ek weet ek is, ek weet vir 'n feit 100% seker dat hy met ons gaan ontmoet vandag, want hy beloof in sy woord, as ons tot hom nader, dan gaan hy tot ons nader. So net die feit dat jy hier is vanoggend, dat jy opgeteken het, dat jy die tyd gevat het om hier te wees, is jou deel wat jy bring om na hom toe te nader. So wees verwagtend vandag, hy gaan na jou toe nader, hy gaan na ons toe kom en met ons ontmoet vandag. Amen, kom ons sluit ons oë en ons open hierdie diens met gebed. Hemelse Vader, dankie vir u teenwoordigheid wat sommer al klaar hier is, Here. Dankie dat u ons in verwelkom in die troonkamer, Here, dat ons net ons dag saam met u kan begin, dat ons hierdie dag saam met u kan geniet en dat ons regtig net 'n amazing tyd in u teenwoordigheid sal hê. Here, ons dankie net vir dit wat u doen in ons lewens, vir dit wat u in en deur ons gaan doen vandag in hierdie diens. En ons loof en ons prys u daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Juffrou Lazel is terug op haar pos, sy is weer besig met die Bybel in 1 jaar reeks, so hulle gaan vandag aan, hulle kyk bietjie vandag na die storie van Josef, en hoe hy in Egipte was, en hoe hy die farao begin help het, en second in command was onder die farao, en hoe hy toe, hoe die Here hom gebruik het, om die hele nasie van Israel te red in daai hongersnoodtyd. So maak seker julle stuur die kindertjies soen toe, daar is baie wat hulle gaan leer vandag, en wat hulle gaan geniet vandag. So, gaan dat hulle dit kyk, dat hulle dit geniet, en weer eens, ek wil julle net herinner, ouers, daar is die take-home, die huiswerk bladsye wat daar gaan wees, ons gaan dit share op hulle Father's Heart Kids Facebook page, en ook hierso op Dr. Arthur's page, maak seker julle download die huiswerk bladsye, en julle gaan deur hulle saam met julle kinders deur die week, want dit maak het soveel groter verskil in hulle lewens, as hulle, as julle as ouers deelneem in hulle geestelike groei. So maak seker julle doen dit. Maar voordat ons enige verdere tyd ophou, kom ons staan op, kom ons raai fone een kant, kom ons maak reg, kom ons gee vir ons genoeg spasie om te spring en te dans en te skree en net te doen wat ons kan en ons hele alles vir hom te gee vanmôre in praise and worship. So kom en ons geniet dit net saam in sy teenwoordigheid. A river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. Come on church, let's stir it up tonight, 'cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. 'Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in the river. 'Cause deep cries out to, deep cries out to you. Deep cries out, deep cries out to you. That never will run dry. It's an open heaven you're releasing, and we will never be denied. Come on, let's stir it up, 'cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. In the river, 'cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters.
cries out to you, deep cries out to deep cries out to you, and we cry out to you, Jesus. Ons krag word meer as ons wag, op die Here is ons wag. Op die Here is ons wag, op die Here. Ons krag word meer as ons wag, op die Here is ons wag, op die Here is ons wag, op die Here ons God. Hy heers vir ewe, ons hoop, ons sterke redder. Nie is die ewige slymer nie, word nooit moeg nie. Hy red die swakkes die wat vrees, en vertroosel met die gees. Hy laat ons sweef soos arende. Word meer as ons wag, op die Here is ons wag, op die Here is ons wag, op die Here. Ons krag word meer as ons wag, op die Here is ons wag, op die Here is ons wag, op die Here ons God. Hy heers vir ewe, ons hoop, ons sterke red. Sluimer nie, hy word nooit moeg nie. Hy red die swakkes die wat vrees, vertroosel met die gees. Hy laat ons sweef soos arende. Nie is die ewige en vertroosel met die gees. Hy laat ons sweef soos arende. Hy is die ewige Die sluimer nie, hy word nooit moeg nie. Hy red die swakkes die wat vrees, en vertroosel met die gees. Hy laat ons sweef soos arende. Hy is die ewige sluimer nie, word nooit moeg nie. Hy red die swakkes die wat vrees, en vertroosel met die gees. Hy laat ons sweef soos arende. Ons bid om net saam.
Prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Die son kom op, dis 'n nuwe dag breek, die tyd is hier om weer te sing, wat my mag tref en wat ook al voorlê, mag ek steeds sing wanneer skemer kom. Prys die Heer, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. U liefde is groot en geduld onmeetbaar, U naam is groot en die hart is goed, vir al die goedheid sal ons aanhou lof sing. 10,000 redes vir my hartse lief, prys die Heer, o my siel, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Ja, ons loof nou sy grote naam, o, ons loof nou sy grote naam. Wat my lewe eindig, die einde kom en my tyd is min, dan sal my lied dan vir u wees oneindig. 10,000 jaar en vir ewig meer, kom en sing het nou, prys die Heer, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o my siel, ons loof nou sy grote naam. Ja, ons loof nou sy grote naam, o, ons loof nou sy grote naam. Prys die Heer, o my siel, o my siel, loof nou sy grote naam. Sing 'n lied vir die Heer, o
siel, ons loof nou sy grote naam. Ja, ons loof nou sy grote naam. O, ons loof nou sy grote naam. Dank Jesus. Ons loof die naam. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om net tye soos hierdie te kan hê waar ons tyd eenkant kan sit om U te kan loof en U te kan aanbid. Here, dankie dat ons net vanoggend met U kon ontmoet en ek weet, Here, dat in U troonkamer, in U teenwoordigheid is waar dinge in ons lewens verander. So dankie vir elke ketting wat gebreek is, vir elke verslawing wat verlos is vandag, Here, vir elke genesing wat plaasgevind het, Here, vir elke lewe wat aangeraak is in U teenwoordigheid. Ons sê net vir U, dankie, dankie, dankie. En ons bid dit, Here, dankie dat U net die res van hierdie diens in U hande sal hê en met ons sal ontmoet vandag en net U woord in ons harte sal laat val, soos goeie saad op goeie grond. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. So ek wil vandag, soos wat ek bietjie met julle gaan deel oor ons tiendes en ons offerandes, wil ek hierdie skrifgie met julle deel in 2 Korintiërs 8 vers 2 tot 4 en ek lees hom in die Bybel vir almal vertaling. Hy sê die volgende: hierdie gemeentes is baie arm en God het hulle getoets. Ja, hulle het baie swaar gekry, maar hulle is ook baie bly. En nou het hulle gewys dat hulle ryk is, want hulle het ander gelowiges wat swaar kry baie gehelp. Hierdie gemeentes het gegee wat hulle kon gee. Nee, ek kan getuig dat hulle het meer gegee, dat hulle meer gegee het as wat hulle kon gee. Hulle het self gekom en ernstig vir ons gevra of hulle vir ons kan help om geld te kollekteer vir die gelowiges in die provinsie van Judea. Hulle het gesê dit sal hulle baie bly maak. Nou, net om bietjie konteks te skep hierso, dit was Paulus wat hierso praat en die kerk van Korinthe het na hom toe gekom en gesê ons wil regtig deelneem, ons hoor julle samel geld in, ons wil geld insamel vir die gelowiges in die provinsie van Judea. Die scary ding is, hierdie ouens was baie arm. Hulle het baie swaar gekry. Maar Paulus sê so dat hulle het bewys dat hulle eintlik ryk is, omdat in hulle armoede, in hulle plek van niks het, van min het nie, het hulle meer gegee as wat hulle actually kon gee. En hoe amazing is dit, dat hulle op so'n punt was, dat Paulus hierdie stelling van hulle gemaak het. En ek glo baie keer, baie keer wanneer het kom by gee en finansies, wanneer het kom by die kerk en so aan, wanneer ons offers of ons tiendes moet gee, of selfs vir die armes, wanneer daai oomblik kom, wanneer ons kan gee, dan baie keer raak ons vasgevange in die feit dat, maak ek dalk nie genoeg nie, of is miskien het ek nie, as ek nou gee, gaan ek nie genoeg gee om hierdie week deur te kom nie, of as ek nou gee, as ek my tiende betaal aan die begin van die maand, gaan ek nie genoeg gee om deur te kom aan die einde van die maand nie. En dis juist die ding is, ons moet baie keer gee wanneer ons nie het om te gee nie. Want dan kan God sien waar ons geloof lê en dan kan God sien dat ons geloof lê in hom, nie vir ons voorsiening, nie in ons salaris of in 'n besigheid of 'n jobbie, 'n jobbie piece job wat ek hier of daar kan kry nie, maar ons geloof lê in hom en hom alleen. En wanneer ek daai stap vat en ek geen geloof, selfs in my armoede, selfs in die tye waar ek niks het nie of waar ek min het, en ek gaan daai ekstra stap en ek stap daai ekstra myl en ek gee meer as wat ek kan. Ek gee meer as wat die Here van my al verwag. Dis daai tye wat die Here dit raak sien en wat die Here sien, maar hy kan dan ingryp en my vertrou met meer. En hulle het gesê in hierdie vers, dit sal hulle baie bly maak om te kan help. En dis regtig iets wat wanneer ons begin gee, wanneer ons in daai habit kom van gee met 'n blymoedige hart, of het nou vir kerk is, of het nou ons tiende en ons offers is, en of het nou vir die armes is, wanneer ons in daai habit kom van om te gee, dan begin ons onsself verlos van nie net selfsugtigheid en geldgierigheid nie, maar ons kom op so 'n punt waar ons onsself verlos van hierdie angs en van hierdie, weet, hierdie sad realiteit waar ons onsself vind in hierdie wêreld wat so half uit mekaar uitval. Want dan in daai oomblik van gee, het jy daai bietjie hoop van, jees, maar die wêreld kan actually beter word. Deur mense soos ek en jy, wat daai besluit maak om die ekstra myl te gaan. Wat daai besluit maak om te gee, al het ek nie om te gee nie. Wat daai besluit maak om te sê, Here, maar ek plaas die eerste in my finansies. So kom julle, die bankdetails is op die skerm. Kom ons plaas die Here eerst in ons finansies. Dalk het jy nie nou nie, of dalk voel jy maar as ek nou gee, gaan ek nie hierdie week nie, of gaan ek nie hierdie week kan deurkom nie. Ek wil jou aanmoedig
kom verby daai blokkade en sê Here, ek wil U vertrou. Bo kan enigiets of enige ander ding in my lewe wil ek U vertrou. En ek wil vir U wys dat U is my enigste U is my source. U is die plek van waar af my finansies, my voorsiening vandaan kom. Kom en wys dit vir hom vandag. Kom en wys vir hom vandag ons vertrou hom met alles wat ons het. Bid saam vir ons finansies. Here, dankie net vandag, soos wat ons saai, soos wat ons hierdie tyd vat, om hierdie saad te plant in die koninkryk. Here, selfs al plant ons dit bo ons means, wat ons dalk nie het nie, Here. Dalk sit ons in 'n posisie waar ons nie dit kan bekostig nie. Maar Vader, vandag kom ons en ons saai dit in geloof en ons sê, al het ek dit nie, of al kan ek dit nou bekostig nie, wil ek dit doen. Here, want ek wil my geloof in U plaas. Ek wil hê U koninkryk moet vorentoe beweeg. En ek wil vir U bewys dat ek het U lief en ek plaas U as my eerste prioriteit, Here. Mag dit ons harte wees vandag, soos ons hierdie saad saai en soos wat ons gee. En Here, mag ons sien hoe U vir ons deurbreek in maniere wat ons nog nooit gedink het moontlik is nie, wanneer dit kom by ons finansies en by ons voorsiening. En ons dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam. En ons almal sê amen en amen. Baie dankie vir elkeen van julle wat 'n verskil maak en wat 'n saad saai in God se koninkryk in hierdie gemeente. Net voordat ons begin met ons preek vandag of met ons diens, ons boodskap, wil ek julle aanmoedig. As jy nie 'n kerk het of 'n plekkie om jou eie te noem of jou eie huis te hê nie, dan wil ek jou aanmoedig, gaan na www.fathersheart.co.za. Daar's 'n vormpie wat jy daar kan invul om deel te word, om 'n lidmaat te word van ons gemeente. Ons is 'n lokale gemeente, ons of 'n plaaslike gemeente. Ons operate dieselfde, die enigste verskil is net, ons is op 'n digitale platform en deur ons selgroepe probeer ons meer op 'n fisiese manier daar wees, deur ons konferensies, deur ons maniere wat ons by die mense uitkom, soos Dr. Arthur nou in april maand gedoen het. So ons probeer fisies by mense uitkom, maar ons het nog steeds alles in plek om troues te doen, om begrafnisse te doen, om al daai dinge te doen, mense te doop. Ons maak plek vir al daai. So ons is 'n plaaslike gemeente. Ons vat verantwoordelikheid vir die mense wat opteken as lidmate en ons wil daar wees om julle geestelike covering vir julle te wees. So as jy dalk vind dat dit wat hier is is vir jou lekker en jy geniet die dienste en jy geniet die worship en jy geniet wat ons doen en jy kan tuis voel saam met ons, wil ek jou aanmoedig teken op by ons en raak deel van hierdie gemeente. So met dit gesê, wil ek begin met ons preek of met ons boodskap vandag. Nou, ek gaan nog nie by die titel uitkom nie, want vandag wil ek eers sê, Happy Mother's Day. Vandag vier ons een van die grootste dae in die jaar, Moedersdag. Julle sien, ek het dit gelos vir nou, wou dit nie nou spoil nie. Ek het onthou, ek het nie vergeet nie. Nou, net so 'n bietjie geskiedenis oor Moedersdag. Die amptelike Moedersdag vakansiedag het in die 1900s ontstaan as gevolg van die pogings van 'n dame met die naam Anna Jarvis. Sy was die dogter van Anne Reeves Jarvis gewees. Nou na haar ma se dood in 1905 het Anna Jarvis aan Moedersdag gedink as 'n manier om die opofferings wat mamas vir hulle kinders gemaak het te eer. So sy het gevoel ons moet iets spesiaal doen, want sy het gevoel selfs in haar eie lewe het haar ma baie opgeoffer vir haar om haar groot te maak en om na haar te kyk. En sy het dit raak gesien in die lewe van klomp ander kinders, dat soveel ma's het soveel opgegee en sy het gesê, maar ek wil hulle eer en 'n dag vir hulle maak. En in Mei 1908 het die eerste amptelike Moedersdag viering plaasgevind in 'n Methodiste kerk in Grafton, West Virginia. En dit was toe gereël en dit het toe gebeur. Nou, teen 1912 het baie state en dorpe en kerke al klaar Moedersdag as 'n jaarlikse vakansiedag aanvaar. En Jarvis het die Internasionale Moedersdag Vereniging gestig om haar saak te bevorder. Maar dit was nog nie regtig 'n internasionale dag of 'n dag wat 'n amptelike wet was in ons konstitusies nie. Haar volharding het wel vrugte gepluk, want sy het aanhou push en in 1914 het president Woodrow Wilson 'n maatreel amptelik onderteken wat die tweede Sondag in Mei as Moedersdag bevestig. En tot vandag toe nog vier ons vandag Moedersdag, die tweede Sondag in die maand van Mei. Well done aan hierdie dame vir nie opgee nie en om maas te kon eer, want nou het ons 'n dag soos vandag. Nou, 'n paar interessante statistieke oor Moedersdag. Julle weet, ek hou van statistieke. En hierdie is net twee. Moedersdag is die derde grootste kaartjiedag in Amerika.
Daar is 139 miljoen kaartjies wat gekoop word vir Moedersdag. Nou, dis nogal 'n groot syfer kaartjies daai. En ek hoop jy val onder een van daai in Suid-Afrika se statistieke. Asseblief, maak seker jy gee vir jou maak kaartjie. As jy nie een kan koop nie, skryf hom at least met die hand en maak haar spesiaal voel vandag. Nou, die ander interessante statistiek is, dis die tweede grootste geskenkgeedag en het word oortref net deur Kersfees. So, dis die tweede grootste dag van geskenke gee. Dis amazing, nê? Dat mense dit so ernstig opgeneem het om vir hulle mamas te wys, maar ons het julle lief en ons gee om vir julle. So, aan elke mama vandag wil ek sê, baie gelukkige Moedersdag. En baie dankie vir alles wat vir julle vir ons doen as julle kinders. Nou, ek weet vandag as Moedersdag mag dit dalk nie jou gunsteling dag van die jaar wees nie, want jou ma mag dalk oorlede wees, so dit is vandag vir jou dalk 'n bietjie van 'n hartseer dag. Of jy mag dalk slegte herinneringe hê van jou ma, en sy het nie dalk die rol vervul soos wat jy verwag het of verlang het dat sy moet nie. Jy mag dalk so graag 'n mamma wou wees, maar jy kon nie kinders kry nie. Of dalk is jy vandag 'n mamma, maar jou kinders maak nie meer met jou kontak nie, en dit voel vir jou of hulle jou afgeskryf het. En ek is regtig jammer as Moedersdag een van hierdie herinneringe vir jou opbring. Ek wil vra, vir 'n paar oomblikke vandag, kom ons kyk verby die negatiewe emosies wat jy dalk mag vind in hierdie dag en probeer die mooi raak sien. Kom ons kyk vandag na wat ons kan leer uit die rol van 'n ma, die Bybelse rol van 'n ma wat die Here geplaas het in 'n moeder se lewe. Of jou ma dit nou kon vervul of nie, daar is 'n spesiale plek wat die Here geskep het vir 'n ma om te vervul in haar kinders se lewe. En kom ons kyk hoe hierdie rol van 'n ma en die rol wat sy moet speel in die lewe van 'n gesin en hoe almal op hulle eie lewens dit kan toepas vandag. Want die lessies wat ons uit vandag uit kan leer is nie net gefokus op mamas nie, dit is eintlik gefokus so op elkeen van ons dat ons dit kan toepas in ons eie lewens en kan groei. So my titel vandag is 5 lesse van mamas. Nou, die eerste les wat ons by ma's kan leer is al wat jy nodig het is liefde. Ek meen, daar's daai song wat sê all you need is love. En dis die waarheid. Wanneer kom by ons moeders, daar's 'n manier hoe hulle ons liefhet. Daar's net soos hierdie unconditional liefde wat hulle teenoor ons bewys. En niemand ken liefde en om liefde te wys so goed soos 'n ma nie. So dit is definitief 'n les wat hulle altyd vir enigiemand kan leer, is al wat ons nodig het is liefde. En dalk het ons bietjie meer liefde nodig in ons lewens. Dalk bevind ons onsself in 'n plek waar ek dalk bietjie meer liefde moet begin bewys aan mense om my, veral die wat vir my saak maak en wat vir my belangrik is. Want die lewe is kort, ons weet nooit wat die dag van môre inhou nie, selfs nie eers wat volgende week inhou nie. En daarom moet ons seker maak dat ons bewys daai liefde teenoor almal. En die Bybel sê ons moet selfs ons vyande lief hê. So, dankie mamas vir hierdie les wat julle ons leer. Nou 1 Petrus 4 vers 8 in die boodskap vertaling sê, daar is niks so belangrik as dat julle mekaar lief het, asof julle eie lewe daarvan afhang nie. Die liefde sien ander se foute oor en gaan nie daaroor te kere nie. Het julle dit gehoor? Nou kom aan, ek wil nee, jy moet bietjie ernstig wees. Jy hoef nou nie hardop te sê of in die comments te post nie, maar hoeveel keer gaan ons te kere oor mense se foute of doen iemand iets, maar en ons wil half nie dit oorsien nie. Ons wil half 'n punt maak van jy was verkeerd, jy het iets aan my gedoen, jy het my seer gemaak en ons wil half dit push dat hierdie persoon moet jammer sê. En is nie hoe liefde optree nie. Hierso sê Petrus vir ons, hierso sê Petrus vir ons dat die liefde sien nie die ander foute nie en hy gaan nie daaroor te kere nie. En hy sê vir ons moet mense lief hê, ons moet mekaar lief hê, asof ons eie lewe daarvan afhang. Nou dit is nogal 'n intense manier van lief hê. En ons moet regtig begin op daai manier lief hê. Want nommer 1, al wat ons nodig het in die lewe, is liefde. Nou die volgende les wat ons by mamas kan leer is, wees tevrede. Die belangrikste ding in die lewe is nie net om alles te hê in orde om gelukkig te wees nie, maar om gelukkig te wees met wat jy het. En ek weet nie van julle nie, maar ek het dit definitief by my mamma geleer wat my groot gemaak het, die een wat oorlede is. En dit was regtig 'n les wat ek by haar kon leer. Maak nie saak waardeur ons gegaan het nie, die tye wat ons swaar gekry het, die tye wat sy in die hospitaal baie van haar tyd deurgebring het, daai bietjie tye wat sy by die huis was, was sy tevrede. Daar was nie hierdie gesoeke na meer en dat sy ongelukkig was met dit wat sy het en met dit wat sy kon kry nie. Sy sal die bietjie tyd wat sy gehad het, sal sy by my kom lê terwyl ek my computer game speel en dan raak sy dalk aan die slaap selfs op my bed want sy is bietjie moeg van al die medisyne en goeie. Maar
dit het haar nie ondergekry nie. Sy was tevrede met dit wat sy het. Sy was tevrede met elke oomblik wat sy saam met ons kon hê, met elke oomblik wat sy saam met ons kon spandeer het. Sy was tevrede daarmee. En dis iets wat ek werklik waar geleer het by haar, is maak nie saak wat ek deurgaan in die lewe nie, of ek nou baie het en of ek nou min het, of ek 'n dak oor my kop het en of ek nou op straat is, ek sal tevrede wees met wat ek het, want dis iets wat ek moet geleer het. Dis iets wat ek by haar ontvang het en is iets wat ek kan toepas in my lewe en is iets wat God van ons sal verwag. Filippense 4 vers 11 tot 13 in die boodskap vertaling sê Paulus die volgende: Ek weet hoe dit voel om arm, nie brandarm te wees, maar ek weet ook hoe dit voel om genoeg of selfs te veel geld te hê. Maar ek laat nie toe dat sulke dinge my onderkry of met my weghardloop nie. Ek is en bly altyd tevrede, wat my ook al tref. Dit maak nie saak of ek sonder 'n krieseltjie kos gaan slaap of soveel kos het dat ek dit nie alles kan opeet nie. Of ek net die klere aan my lyf het of ek 'n huis vol goed op my naam het. Vir my is dit eintlik maar om te ewe. Vir alles in die lewe, die goeie of die slegte, sien ek kans omdat Jesus my bron van krag is. Het julle dit gehoor? Nou julle almal ken dalk die vers in 'n ander vertaling wat sê ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Maar hierdie verduidelik hom vir my net so mooi in konteks. Hy sê vir alles in die lewe, die goeie of die slegte dinge wat ek deurgaan, sien ek kans omdat Jesus my bron van krag is. Wat sê hy? Ek is tevrede want ek het Jesus. Hy is my bron van krag. En ek het dit definitief in my ma se lewe gesien. Maak nie saak hoe swaar sy gekry het of hoe siek sy was of hoe ernstig haar kondisie was en in die hospitaal was en uit die hospitaal was nie. Jesus was haar bron van krag deur en deur. En is definitief iets wat ons kan leer en toepas in ons lewens. Hy moet die bron van krag wees. Hy moet die bron van alles wees in ons lewens. En omdat hy die bron is, maak nie saak wat ek deurgaan nie. Ek kan tevrede wees. Ek kan bly wees. Ek kan excited wees selfs, want hy is daar en hy is met my deur elke storm wat ek gaan. Nog 'n ding wat mamas ons leer is definitief hierdie: wees respectful. Dit is een van die eerste dinge wat ons maas ons dalk leer, is om mense rondom ons te respekteer of hulle nou oud is of jonk is. En is definitief iets wat in ons ingedring is. Ek onthou toe ons kleiner was, jy as jy bietjie uit lynheid is en jy respekteer nie veral ouer mense nie. Jo, ma was daarom baie vinnig om jou reg te help en jou baie vinnig te wys, maar jy is nou bietjie disrespectful. En dis definitief iets wat ons kan leer. Dis 'n les wat ons kan leer vandag om respectful te wees teenoor ander, of hulle nou oud is of jonk is, of hulle nou wit of swart is, pink of geel, of hulle nou Engels of Afrikaans of Italian of Spanish is, of hulle nou, weet, maak nie saak arm of ryk is nie, ons moet almal respekteer. Ons moet respek hê vir almal. En ek is net so mal oor hierdie vers, Matteus 7 vers 12, en ek lees hom uit die Bybel vir almal vertaling. Dit sê, julle moet aan ander mense doen, soos julle wil hê ander mense moet aan julle doen. Dit is wat die wette van Moses en die boeke van die profete vir julle sê. Julle moet aan ander mense doen, soos wat julle wil hê ander mense moet aan julle doen. Het jy al deur goeie gegaan in jou lewe en jy wonder, hoekom doen hierdie mense dit aan my? Hoekom is hulle so met my? Het jy al dan bietjie teruggegaan en gedink, maar wat het jy gesaai? Wat het jy in ander mense se lewe gesaai? Want die Bybel is daar en die wet van saai en maai is daar. Wat jy saai, sal jy maai. Jy sal 'n oes terugkry. So as jy wil hê ander mense moet jou met respek hanteer, hê respek vir ander mense. Dis vir my baie hartseer dat baie keer het mense partykeer hierdie attitude van jy moet my respekteer of respect is earned. Jy weet, dit is nie die geval nie. Die Bybel werk anders. Die Bybel sê as jy dit wil hê, moet jy dit eers gee. So as jy wil respek hê, kan jy dit nie net demand nie. Jy kan nie net sê, "Oh, jy moet my respekteer want ek is ouer." Nee. Jy moet eerstens respekteer en dan sal jy teruggerespekteer word. Want dit is 'n wet. En dis hoekom dit is definitief een van die goue reëls wat ons al gehoor het hierdie Matteus 7:12. En dit is definitief iets wat ek definitief weet mamas het al vir baie kinders geleer. Nou, die volgende een is glimlag. Nou, ek weet mamas weet dat om optimisties te wees en 'n positiewe uitkyk op die lewe te hê is baie noodsaaklik vir ons geluk en ons sukses in die lewe en vir die overall well-being van 'n huisgesin. Nou,
Ek sê baie keer vir mense, veral wanneer ons premarital counseling doen met couples wat ons gaan wat ons hulle huwelik vir hulle gaan bevestig. Kyk ons na dit en ons sê vir hulle die ma is die homemaker. Sy skep die atmosfeer in die huis. En dis regtig belangrik dat sy moet besef dat haar attitude en haar uitkyk op die lewe gaan die atmosfeer van die huis verander, either vir goed of vir sleg. En dis hoekom maar so baie verse is wat sê, jy weet, a wife wat moan of nag is erger as a dripping tap of a leaking roof. Jy weet, daar is ook 'n vers in Spreuke. En is scary dat die Bybel dit sê, maar dit is die waarheid. As ons, as mamas nie 'n positiewe uitkyk het of glimlag en gelukkig is in die lewe nie, dan kry hulle hele familie saam met hulle swaar. Dis soos, sodra 'n mamma nie op a happy spot is nie of op a bad spot is, dan weet die res van die familie, oukies, ons moet lig trap, want mamma is nie happy nie. So, ons moet versigtig wees. En is regtig iets wat ons kan leer by hulle, is ons moet glimlag. Want wanneer ons glimlag, wanneer ons optimisties is, wanneer ons actually ons eie kwaadheid een kant kan sit en ons sit 'n smile op ons gesig, dan kan ons die mense om ons soveel meer tuis laat voel en minder laat voel, asof hulle heeltyd op eierdoppies moet loop om ons. Nou, die hele feit dat 'n positiewe uitkyk so belangrik is van die geluk en sukses in ons lewens, kan julle net sien. Ek meen, geen wonder daar so baie Facebook posts en selfhelpboeke en motiverende sprekers wat daar buite is, wat mense aanraai om dinge bietjie ligter op te vat en minder ernstig te wees oor die lewe en meer in onsself te glo nie. Hoekom? Want hulle weet dat dit is 'n baie belangrike karaktereienskap om te hê. En dit is eintlik Bybels. So al hierdie selfhelpboeke, dit is nou maar eintlik iets wat hulle in die Bybel ontdek het, hulle weet dit dalk net nie, val as hulle nie Christen is nie. Maar dis Bybelse prinsipe wat neergepen is. Dit maak 'n groot verskil hoe jy 'n uitkyk op die lewe het en wat jou uitkyk op die lewe is wanneer omstandighede jou pad toe kom. Nou 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18 in die Nuwe Lewende Vertaling sê die volgende: julle moet altyd bly wees. Het julle gehoor? Julle moet altyd bly wees. Nie net partykeer nie. Altyd. Julle moenie ophou bid nie. Julle moet altyd dankbaar wees. Dit maak nie saak wat gebeur nie. Dit is wat God wil hê julle moet doen omdat julle in Christus Jesus glo. Hoekom? Omdat ons in Christus Jesus glo. Dis hoekom ek altyd moet bly wees. Moet nooit ophou bid nie. Ek moet altyd dankbaar wees. Maak nie saak wat gebeur nie. En ek weet, a lot easier said than done, maar dis 'n vers in die Bybel, dis 'n opdrag van God af. Dis nie 'n opinie of 'n miskien is dit 'n goeie idee nie. Nee, dis 'n opdrag in God se woord. En ons moet regtig dit begin toepas. So, hierdie lesie van mamas af, glimlag. Ons moet dit toepas in ons lewens. So die laaste les wat ons kan leer by ons mamas uit vandag se boodskap van die 5 lesse van ma's is werk hard. Of soos baie van julle dit dalk uit jou ma se mond uit gehoor het, moenie so lui wees nie. Klink dit bekend? Weet ek het al gehoor, ek het nogal 'n luistreek in my gehad toe ek op skool en universiteit was, veral wanneer ek kom by kamers skoonmaak en aan die kant maak. So, ons kan definitief by ma's leer om hard te werk. Want ek wil vandag sê, dat niemand werk harder as 'n ma nie. Party ma's werk daar buite om 'n salaris te verdien, om hulle gesin te ondersteun, finansieel, en dan sorg sy nog vir haar kinders en haar man, wanneer sy by die huis kom, en doen paar huistaakies, en help haar gesin, en ondersteun haar gesin, en is daar vir haar gesin. Ons kan basies sê dat ma's op 24/7 diens is. Selfs tuisblyende mamas is nog steeds op 24/7 diens, want sy is daar vir haar gesin, en sy ondersteun haar gesin. So, hierdie is definitief 'n les wat hulle kinders by hulle kan leer, en wat ons by alle ma's kan leer. So as jou ma daar saam met jou is in die vertrek, hint, hint, nudge, nudge, sê bietjie vir, baie dankie ma, dankie dat jy so hard werk. Stuur haar 'n message, dankie ma. Jy hoef eers te sê waarvoor nie, stuur net 'n message en sê dankie ma. Jy weet, wees net spontaan. Maar dis regtig iets wat ons vandag vir hulle kan dankbaar wees voor, want is 'n les wat ons by hulle kan leer, om hard te werk en nie lui te wees nie. Nou, 'n artikel van Salary.com sê die volgende, en ek het tot die beste van my vertalingsvermoë probeer vertaal vir julle, sodat julle dit in Afrikaans het. Dit sê die volgende: om 'n pryskaartjie op 'n pryslose werk te sit, is moeilik om te doen, maar ons het dit hoe dan ook probeer. Op Moedersdag wil Salary.com die leier in vergoedingsdata, beplanning en analise, al die mamas daar buite eer wat hulle hardste werk, dag in en dag uit. Ons wil beide professionele en tuisblymoeders erken vir hulle onwankelbare toewyding aan hulle gesinne en ander verantwoordelikhede.
Ons het 'n handjievol werke gekies wat 'n dag in die lewe van 'n ma weerspieël en deur die gebruik van salary.com se salary wizard het ons ontdek dat die medium jaarlikse salaris van 'n moeder, as jy reg daarvoor, ek sal dit op die skerm sit, $162,581 per jaar is. Het julle dit gehoor? $162,581 per jaar. Nou met die huidige exchange rate is dit net so oor die 3 miljoen rand per jaar. En dit werk uit so net so oor die R250,000 per maand. Kry julle mamas dit? Ongelukkig nie. Ek wens ons kan dit vir ons maas gee, want hulle is meer as dit werd. Want dit is definitief die werk wat hulle insit, die tyd en die energie en die effort wat hulle insit. Hulle werk hard. En vandag wil ons mamas eer wat hard werk. En daar soos vir julle nou 'n syfer attached aan julle harde werk, sodat julle vir mense kan wys, maar hey, ek werk hard. As jy my nie glo nie, gaan kyk op salary.com en werk, doen die syfers, doen die somme. En ek wil julle bring na 'n Bybelvers wat vir ons sê om hard te werk. Spreuke 13 vers 4, die boodskap vertaling sê, 'n leihard smag na baie dinge, maar hy kry niks daarvan nie. Iemand wat hard werk, het kos en klere. Hy het oorgenoeg om van te leef. Sukkel jy dalk, kry jy swaar, het jy dalk niks waarvan jy verwag of na smag nie? Maybe is ons dalk bietjie lei en ons werk nie so hard soos wat ons moet nie. Want iemand wat hard werk, beloof die woord vir ons, het kos en klere en oorgenoeg om van te leef. Ons moet hard werk. Ons moet regtig ons tyd en ons energie insit. Baie mense dink werk is nie van die Here af nie, maar as 'n mens daarna kyk, dit kom uit die tuin van Eden uit. Nog voordat wet in plek was, nog voordat enigiets in plek was, het die Here gesê ons moet werk. Tend to the garden. Werk is Bybels. Ja, dit is nie altyd lekker nie, dit is partykeer moeilik, partykeer werk ons nie vir 'n lekker baas nie, partykeer het ons kollegas wat dalk nie vir ons, wat dit vir ons onaangenaam maak, maar bo dit moet ons werk en ons moet hard werk en ons moet alles doen asof ons dit vir die Here doen. En dit is definitief 'n les wat ons vandag by Maas kan leer. En ek wil julle aanmoedig dat julle hierdie les sal toepas. Werk hard, moenie lui wees nie. Nou ek wil afsluit om 3 stellings te maak wat vir my nogal uitstaan oor Maas. Die eerste een is, 'n ma se rol is een van die belangrikste take op aarde. Die tweede een is, 'n ma se werk eindig nooit, maar haar invloed bly vir altyd. En die derde een is, God het Maas gemaak om ons te help om by God se beste vir ons lewe uit te kom, vandat ons gebore is. Julle sien, 'n ma het 'n baie belangrike plek in die huishouding, in die lewe van haar kinders, in die lewe van die familie. En is regtig, is een van die belangrikste take op aarde. Ek weet vir 'n feit, ek sou nie vandag wees waar ek is, as dit nie vir my ma was, en die tyd en die effort en die energie wat sy ingesit het om my groot te maak, maar meer as dit, die geestelike tyd wat sy op haar knie deurgebring het vir my. My ma, my ouma, al die mama figure in my lewe, wat hulle knie is deurgebid het vir my. Dankie. Want is julle, julle is een van die grootste redes hoekom ek staan vandag waar ek staan. En ek wil dit vir julle elkeen sê vandag, jy is waar jy is, want jy dalk 'n ma wat baie hard vir jou bid. Jy is dalk deur 'n kar ongeluk, of jy is dalk deur iets wat vir jou nie sin maak nie, van hoekom jy nog op hierdie aarde is. Miskien het jy 'n mama wat op haar knie is, en wat vir jou bid. Dis regtig 'n belangrike plek, en ek wil mamas aanmoedig vandag. Moe nooit ophou vir jou kinders bid nie. Dit lyk dalk in die oomblik of dit nie werk nie, maar ek beloof jou, I'm living proof that it works. Dit werk. Hou aan bid vir jou kinders. Want die werk wat jy doen eindig dalk nooit, maar daai invloed wat jy het, bly vir 'n leeftyd. En jou kinders sal altyd die lesse onthou wat jy inplant in hulle lewens, soos wat jy hulle groot maak en soos wat jy vir hulle sorg. Mamas, jy is gemaak om jy kinders te help om by God se beste uit te kom vir hulle lewens. Help hulle, lei hulle. Al wil hulle nie luister nie, dis fyn. Gaan staan, gaan klim aan op haar knieë en begin bid vir hulle. So vandag, hoe kan ons maas eer? Of hulle nou nog lewe en of hulle dalk nie meer saam met ons is nie, kan ons hulle nog steeds eer vandag? Hoe doen ons dit? Ons maak seker dat dit wat hulle ons geleer het en dit wat hulle in ons lewens ingesaai het en geplant het, is wat ons elke dag in dade en in aksies oorsit. Dis hoe ons hulle kan eer. Ja, kaartjie, geskenkie, dalk uitvat vir ete, daai tel baie, brownie points.
Maar meer as dit, wanneer hulle kan sien hoe jy groei en hoe dit wat hulle ingesit het in jou lewe vrug dra, dit is een van die grootste maniere wat ons ons mamas mee kan eer. So ek wil jou aanmoedig vandag, eer hulle vandag, deur om hierdie lesse in jou lewe toe te pas, nie net hierdie 5 nie, maar die ander wat hulle ook in jou lewe dalk ingeplant het, ingesaai het, pas het toe. Maak seker vandag, jy sê vir jou mama, jy is lief vir haar, jy waardeer haar, dalk is sy nie daar is nie, en jy het iemand wat daai rol invul, sê dit vir hulle. En as jy dalk glad nie daai rol iemand in jou lewe het nie, sê vir Here dankie, dat hy daai rol vir jou vervul, want hy doen dit ook vir ons. Hy staan in daai gap, as ons mama nie meer daar is nie. So maak seker vandag, ons eer hom ook, deur dit wat ons geleer het, toe te pas. Kom ons sluit ons oë. Hemelse Vader, dankie vir vandag. Dankie dat ons net eerstens kan bid vir elke mama vandag. En ons bid net u seën oor hulle. Soos wat hulle na hierdie video kyk, soos wat hulle na hierdie gebed luister. Seën elke mama, Here. Elke mama wat 24/7 aan diens is. Wat haar lewe uitstort vir haar familie. Here, elke mama wat voel sy is nie waardeer nie, of wat voel sy is dalk nie raak gesien nie, wil ek bid dat u vandag by haar sal kom stilstaan en haar sal omvou met u liefde. Here, dat u elke mama net sal toevou met u goedheid en u guns, Here, en dat hulle regtig u sal kan ervaar vandag. En Here, ek bid net 'n spesiale seën oor hulle vir hierdie dag, vir dit wat hulle vir ons doen, vir dit wat hulle in hulle kinders se lewens en hulle familie se lewens insaai. Dankie vir elke mama, Here. Here, en dankie so ook dat ons mamas kan eer deur die lesse wat hulle vir ons geleer het te kan toepas in ons lewens en te kan oorsit in aksie en dade, Here, sodat die vrugte wat hulle kan, sodat hulle die vrugte kan pluk van die saad wat hulle gesaai het in ons lewens. En dat hulle kan sien dat hulle het 'n verskil gemaak en hulle het 'n groot bydrae gemaak in wie ons is as mans en vrouens vandag. En Here, dankie vandag, dat u net daai rol ook vir daai van ons wat dalk nie 'n ma het nie, Here, dat u daai rol vir ons kom vervul. Dat u ons harte sal aanraak, Here. Daar waar ons dalk ons mamma mis vandag, of daar waar ons dalk net vol van verlange is of hartseer is, want ons mamma is nie met ons vandag nie. Bid ek dat u net by elke persoon in daai skoene sal stilstaan, Here. En net vir hulle rus en vrede sal gee, om te weet, dit is alles okay. En Here, ons dankie net dat u net kom en dat u net by ons is en dat u ons net bless met die dag wat voorlê, dat ons regtig net sal weet, u is met ons en u is by ons elke tree wat ons gee, elke ding wat ons doen. En ons dank u daarvoor in Jesus wonderlike naam. En ons almal sê amen. Ek weet vandag se boodskap was nou 'n bietjie iets anders, maar ek hoop julle het dit geniet en ek sien julle weer volgende week vir 'n lekker tyd in God se teenwoordigheid. Totsiens julle.